Goeiemôre Matrix. Welkom vanoggend weer by Volksskool waar ons die res van hierdie week 'n bietjie gaan wy aan hersiening voordat ons volgende week weer begin met die derde kwartaal se werk oor planthormone. Maar vandag gaan ons spesifiek 'n bietjie kyk na die eerste kwartaal se werk wat oor lewe op molekulêr, selulêr en weefselvlak is. Spesifiek dan nou hierna DNS en ek gaan meer fokus eintlik op replisering en proteïensintese met 'n paar vrae daaroor. Reg, kom ons begin dan net om vlugtig na die eksamenriglyne te kyk. Ek sê weer, ek het dit destyds toe ons genetika gedoen het vir julle die hele eksamenriglyn afgelaai, so kyk gerus daarna. As jy sien wat ons behoort te doen en wat jy behoort te ken, staan alles baie mooi hier uiteengesit, sodat jy dit net kan afmerk soos wat jy leer. So ons gaan kyk na die verskillende nukleïensure, dan gaan ons spesifiek bietjie fokus oor die DNS, 'n kort geskiedenis, waaruit dit bestaan, en ons gaan ook na die stokdiagram kyk en die funksies van DNS. Ken julle al, word sommer so terloops genoem ook hier tussenin. Dan DNS replisering wil ons nou gaan kyk en dan ook natuurlik net vinnig die DNS profiele gaan ek heel aan die einde vir jou doen. Dan gaan ons kyk nou lyk verskillende RNS'e wat die twee wat ons ken en ons gaan ook dan proteïensintese doen tot aan die einde. Reg, so kom ons begin gou-gou by DNS belangrike mense want hulle vra baie dikwels in 'n kort vraag vir jou hierdie. Dan moet jy weet dat die twee wat eintlik hierdie DNS profiel ontwikkel en bestudeer en ontdek het is Watson, James Watson en Francis Crick. En daarmee saam was daar ook 'n man wat baie werk op hulle patent gedoen het om te bewys dat hulle model wel korrek is want hulle is die eerstes wat gesê dis 'n dubbele helix model. En dit is Maurice Wilkins. So jy moet weet hierdie drie, Watson, Crick en Wilkins, het die Nobelprys ontvang vir hierdie model wat hulle ontwerp het. 'n Vrou wat ook baie gehelp het met die model, maar wat nêrens regtig erkenning gekry het vir haar werk nie, is hierdie Rosalind Franklin, wat 'n ekstra foto geneem het. Hier kan jy nou die bekende foto 51 sien, en dit wys ook, daar kan julle nou sien, dit wys vir ons, bevestig vir ons dat die DNS 'n helix is, wat gedraai is, 'n dubbele helix is. So daarvan moet jy net kennis neem. Maar die eerste drie wat ek gesê het, baie goed van weet. Kom ons gaan kyk na alle nukleïensure se monomere. Nou, 'n monomeer is die kleinste eenheid waaruit 'n makromolekuul of enige molekuul opgebou word. En ons gaan hier kyk na die monomere van nukleïensure is nukleotides. Maar omdat ons twee nukleïensure kry, DNS en RNS waarmee ons gaan werk, is dit belangrik dat jy spesifiek sal wees met watter nukleotied word gewerk. So ons gaan nou spesifiek werk met DNS. Nou 'n DNS nukleotied bestaan uit 'n fosfaatbinding het jy geleer, 'n deoksiribose suiker wat hier lyk soos 'n huisie en dan kry ons aan die deoksiribose suiker die stikstofbasisse. En daar is 4 stikstofbasisse. Adenien, timien, sitosien en guanien. En daar is hulle afkortings wat ons dan gebruik sommer in plaas van die hele woord uit te skryf. Nou ek het spesifiek hier die T ingesit omdat timien kenmerkend is van 'n DNS nukleotied. En dat jy sal weet as jy 'n stikstofbasis sien en jy sien 'n T, dan weet jy, aha, hierdie is DNS. Hoef nie eens verder te wonder nie. Ek het nou vir jou gewys in die eksamenriglyn dat hierdie DNS stokmodel belangrik is om te ken. Goed, kom ons kyk gou-gou 'n bietjie. Die eerste belangrike ding is, dit is 'n dubbele helix. So daar is 'n kant en daar is 'n kant
En hier aan die binnenkant is die stikstofbasis. So hy is dubbele helix en as hy afgedraai is, vertoon hy leervormig. Nou, die kante van hierdie leer, die kante van hy leer bestaan uit deoxyribose suiker, kyk daar, en daar is die fosfate. Nou, dis my belangrik dat jy sal weet, ons noem hierdie kante van die leer die suikerfosfaat ruggraat. En as jy 'n diagram kry of jy moet hom self maak en jy moet hom benoem, benoem asseblief albei hierdie kante as die suikerfosfaat ruggraat. Moenie net een benoem en aanneem die eksaminator gaan weet hierdie is ook die suikerfosfaat ruggraat nie, alhoewel dit natuurlik vir ons logies is, ons sien hulle lyk dieselfde. Maar onthou, 'n eksaminator wil weet wat jy ken. Nee, jy moet dink, hulle weet jy ken dit nie, so skryf dit volledig. Goed, dan gaan ons nou kyk na die verskillende basispare wat eintlik die trappies van die leer vorm. En hier kan ons sien, daai adenien en timien wat met mekaar verbind is 'n basispaar. En sitosien daar en guanien is 'n basispaar. En jy het nou ook geleer dat timien is die komplement van adenien. Of, ek kan ook sê, adenien is die komplement van timien, afhangende van watter kant van die basispaar ek dan nou praat. Nou, hierdie basispare werk altyd dat adenien en timien sal bind, sitosien en guanien sal verbind. En dan natuurlik word hulle met swak waterstofbindings aan mekaar gehou. Soos jy daar kan sien, daai adenien en daai timien is met 'n swak waterstofbinding vas. Die belangrikheid van die swak waterstofbinding is sodat dit maklik met behulp van ensiemwerking kan oopgaan daar as ons by replisering en by proteïensintese kom. So hierdie diagram is 'n belangrike diagram en as jy hom ken en kan teken, dan outomaties kan jy al hierdies wat ek nou hier vir jou ook geskryf het, ken jy reeds. So dis vir my belangrik dat jy die volledige diagram kan teken en let op, partykeer gee hulle vir jou, sê nou maar, hier is nou nie vormpies nie, maar partykeer is daar 'n vormpie, sê nou maar daai net so ingeboude driehoek daar, dan weet jy nou goed, alle adenien lyk so, want hier gee hulle vir jou sonder 'n of daar, sonder dat daar 'n letter by staan, adenien by staan, gee hulle vir jou die vormpie, en dan moet jy weet, o, maar hierdie een en hierdie een is dieselfde, so dit behoort adenien te wees. En as dit adenien is, is sy komplement daar timien. So kyk mooi na alle vrae wat jy daar kry, dat jy nie gevang word met een of ander eenvoudige sinnetjie wat jy net moes voltooi het en jy het nie. Goed, kom ons gaan kyk dan nou na die repliseringsproses. Nou voordat DNS kan repliseer, is dit baie belangrik dat hy eers moet afrol, want onthou nou, hy is 'n helix, hy is opgerol. Nou moet hy eers afrol en dan moet hy leervormig word. Nou om dit te doen, is daar natuurlik by hierdie hele proses ensieme nodig. En wanneer 'n DNS repliseer, is dit gewoonlik as gevolg van meiose of mitose seldeling wat plaasgevind het en wat ons nou weer die enkele DNS stringetjie 'n dubbele een wil maak. Goed, kom ons kyk verder. Dan, as soos jy nou hier kan sien, daar breek die swak waterstofbindings oop en dan kan jy sien is hierdie stikstofbasisse nou ongepaard. Wat nou gaan gebeur? Elke liewe string van hierdie DNS, daai dis sy oorspronklike string en daai gaan nou gebruik word as 'n template. Met ander woorde as 'n bloudruk. Sodat daar op daardie oop basispare 'n komplementêre string kan vorm. En belangrik, ons is besig met DNS replisering. So vir los nukleotides om hier te kom inpas,
moet dit DNS nukleotides wees. Met ander woorde, hulle moet een suikerbasis hê van deoxyribose suiker en dit moet wees timien, adenien, sitosien of guanien wat vast is aan die suikerbasis. Dan gaan die losnukleotides nou kom heg soos wat julle nou hier kan sien. Daar het dit nou geheg. En dan vorm dit vir ons een komplementêre string aan elk van die oorspronkelike stringe. So daar ontstaan dus twee komplementêre DNS stringe. Die twee stringe is identies aan mekaar. Hierdie DNS string en die niet gevormde enetjie gaan precies dieselfde wees en ek gaan het vir jou wys op 'n volgende skyfie. En soos wat ek vir jou reeds gesê het, ensieme speel 'n baie belangrike rol. Nou, hoekom hierdie of die rede hoekom dit plaasvind is natuurlik, soos ek vir jou nou gesê het, wanneer seldeling plaasgevind het en ons het nou net 'n ongerepliseerde kromosoom, met ander woorde 'n kromosoom met 'n enkele kromatied, dan moet daai kromatied wat bestaan uit 'n helixvormige DNS moet gerepliseer word om 'n tweede een te vorm sodat ons weer 'n volledige kromosoom het en dit vind alles in die interfase plaas. Reg, kom ons kyk gou-gou na hierdie prentjie. Daar sien jy hoe sy leervormig en jy weet nou al dat ensieme 'n rol speel en die ensieme breek daai swak waterstofbindings daar. En soos wat die los basisse oop raak, ek gaan nou weer begin, dan gaan ek weer verduidelik. So daar breek die swak waterstofbindings en nou is hier ongepaarde basisse. So daai is die komplement van daai. En hierdie nuwe string wat gevorm word, lyk presies soos die oorspronklike daardie string. En dieselfde hierdie kant lyk dieselfde as daardie kant. Op die ou einde is die twee nuwe stringe wat ons het identies aan mekaar. So maak net gou hierdie een klaar dat ek net vir jou wys. So, daar het ons nou byna twee identiese stringe. Daar sy. Kom ons kyk gou-gou dan na die volgende een. Hier is nou ook so 'n gedeelte van die replisering en alhoekom ek hierdie een opgesit het om vir jou te wys dat hierdie nuut gevormde string en daardie nuut gevormde string identies is aan een van die oorspronklike stringe. Kom ons kyk gou-gou. So hierdie DNS het 'n adenien, 'n sitosien, 'n timien en 'n guanien. Kyk hoe lyk hierdie oorspronklike string hier agter. Adenien, sitosien, timien en guanien. Hierdie ene, timien, guanien, adenien, sitosien, lyk weer identies aan daai oorspronklike string. So die identiese twee nuwe DNS molekules bevat elk 'n oorspronklike DNS string en dan die nuwe gevormde DNS string wat identies lyk met een van die wat reeds deel was van die oorspronklike DNS string. So dis net vir my belangrik dat jy sal weet dat hulle presies dieselfde is, sodat nadat replisering dus van 'n kromatied plaasgevind het en ons nou twee kromatides het wat die kromosoom vorm, is daai twee kromatides identies dieselfde, presies dieselfde. Goed. Die veranderinge wat daar in kromatides plaasvind is wanneer daar meiose 1 plaasvind, onthou julle, en dan as die oorkruising proses plaasvind, dan ruil van die gene uit en dan verskil die twee kromatides. Maar wanneer dit begin, na direk na DNS replisering, is daardie kromatides presies dieselfde. Goed, kom ons kyk dan vinnig na 'n RNS molekuul. Nog steeds nukleotides waaruit dit bestaan, maar nou is daar weer 'n verskil. Die eerste verskil is, die suiker is 'n ribose suiker. En die vier stikstofbasisse wat in RNS voorkom is nog steeds adenien, nog steeds sitosien, nog steeds guanien, maar in die plek van timien kry ons nou uraseel. So dis hoekom ek die U hier in spesifiek ingesit het. Dis 'n kenmerkende verskil. Want baie dikwels dan gee hulle vir jou
'n vergelyking om te tref na aanleiding van 'n prentjie of 'n skema en dan sê hulle die sigbare tekens moet jy die verskille van gee. En dit is dan wanneer jy sal sigbaar sien ribose suiker en die urasiel in plek van die timien. Nou kom ons kyk gou-gou hoe lyk RNS en hoe terselfdertyd hoe verskil hy van die DNS. Nou die eerste ding wat jy dadelik hierso sien is dat dit 'n enkel string is. Dit is ook 'n makrostring presies soos DNS, maar hy's 'n enkele string, hy's nie 'n dubbel heliks nie. En natuurlik is hy korter as die DNS want jy gaan net nou sien as ons proteïen sintese doen, hoekom is hy korter as DNS? Want hy maak net 'n afdruk van 'n gedeelte van 'n DNS molekuul. So hy is beslis korter. Dan word hy ook in die nukleus opgebou presies soos waar die DNS voorkom, maar hy bly nie in die nukleus nie. Hy gaan haal die afdruk van die DNS en dan beweeg hy uit deur daai nukleomembraan met die poree na die ribosome en dis dan daar waar sy werk gedoen word. En die stikstofbasisse wat dan voorkom is adenien, is urasiel daar wat timien vervang, guanien en sitosien. So dis die vier stikstofbasisse. Goed, kom ons kyk dan nou hoe verskil die twee van mekaar. Op grond van dit wat jy nou hier kan sien. Nou die eerste ding as jy nou so na hom kyk, dan gaan jy sien goed, een is 'n enkel string en die DNS is die dubbelstring. Albei het 'n fosfaat en 'n suiker terugstring daar sy en daar sy hier's net twee heliks gedraaide suiker en fosfaat rugstringe. Maar hier is basispare. Met ander woorde die timien en die adenien is met die swak waterstofbinding verbind. Terwyl hier het ons ongepaarde basisse. Juis sodat dit weer gebruik kan word wanneer die oordrag RNS met sy antikodons daar kan instap. Nou wat belangrik is, 3-3-3 basisse staan bekend by die RNS as 'n kodon. En jy gaan net nou sien by die oordrag RNS staan daai 3 basisse as 'n antikodon. Terwyl ons praat van daai een, kom ons van daai wat duidelik sigbaar is, 1, 2, 3, en ons praat van dit as die basis 3 talle. Hy word ook, ons gebruik ook 3-3-3 van die DNS basisse, so dan praat ons van dit as die basis 3 tal, maar jy gaan dit net nou mooi sien. So kom ons kyk na die twee soorte RNS waarmee ons gaan werk. Hierdie een gaan die boodskapper RNS wees, want dis een wat gevorm is in die nukleus, en wat dan by die kernmembraan se poorie uitbeweeg het na die sitoplasma om die boodskap wat hy gekry het van DNS in die ribosoom te gee sodat die volgende soort RNS wat ons gaan kry 'n oRNS vir oordrag of dit staan in Engels ook vir transfer en dan beteken dit hy lyk so hy het aan die een kant 3 ongepaarde basisse. En dan aan die ander kant is daar plek vir 'n aminosuur. En die oordrag RNS se funksie is juis om hierdie antikodons wat hier voorkom bepaal watter aminosuur word gedra, watter aminosuur gaan heg aan die boodskapper RNS sodat ons uiteindelik in 'n korrekte volgorde 'n proteïen kan kry. Goed, so dis ons twee soorte. En ek wil net vir jou sê, dikwels praat ons van boodskapper RNS, dis nou eintlik mos nou Afrikaans, maar ook as messenger RNA. Jy kan enige een skryf, albei is aanvaarbaar en baie kere praat hulle in Afrikaans ook van die mRNA, want dis die algemene term wat vir almal bekend is. Maar bly dan nou maar net by een gebruiksvorm daarvan en maak seker dat jy nie deur mekaar raak met boodskapper en messenger en oordrag en transfer nie.
weer is twee verskillendes. Goed, kom ons begin dan by die proteïnsynthese proses. Nou, ek denk op hierdie stadium sal jy nou weet dat die belangrikste funksies van DNS is eerstens om dat dit die erflikheidseienskappe bevat. En dit het ons gesien as ons by my hoëse gewerk het, hoe dat gene van kromosome nuwe eienskappe of variasies kan vorm. Dan die tweede ding is, dit is verantwoordelik vir die vervaardiging van al die proteïene in ons liggaam. En ons gaan die hele proteïensintese proses in twee stappe, twee hoofdele verdeel, namelijk die transkripsiegedeelte. En die transkripsiegedeelte vind binnen in die nucleus plaas. En dan kry ons die translasiegedeelte, wat ons net nou gaan doen, wat in die ribosome plaasvind. Goed, kom ons kyk nou gou-gou wat gebeur by transkripsie. Nou, die eerste ding is, net soos by replisering, moet daar die dubbele helix eers bietjie afdraai. Maar wat baie belangrik is by proteïensintese, ons gebruik nie 'n hele DNS molekuul nie. Ons gebruik slegs 'n enkele gedeelte, 'n geen, en daardie geen van een van die twee bene. So hoe jy die verskil uiteindelik van tussen 'n skets gaan uitken wanneer een besig is om te repliseer en een besig is om transkripsie te doen, gaan oor die aantal stringe. As jy na DNS replisering kyk, kyk net nou se sketse, dan is daar uiteindelik 4 stringetjies DNS. 2 dubbelstringe, 2 dubbelstringe. Maar by proteïensintese het jy altyd hierdie dubbelstring, daar is die blauwe verteenwoordig die DNS, en dan op een van hierdie blou bene, op een van hierdie stringe van die DNS, word RNS gevorm. En wat vir my belangrik is, is dat jy sal weet, dis net 'n gedeelte van die DNS molekuul, omdat dit gaan net oor 'n geen wat gerepliseer moet word, nie die hele DNS molekuul nie. Reg, so kom ons kyk nou wat het ek vir jou hier gesê in woorde. Eerste is ons gesê, die dubbel helix draai af. Natuurlik speel ensieme 'n baie belangrike rol in die proses. Jy hoef nie die name te sê nie. Want as jy verkeerde ensiem noem, dan kry jy nie die punt nie. Maar as jy sê ensieme speel 'n rol, dan kry jy die punt. So wees liever korrek met minder, hier is minder meer, en kry die punt. Goed, dan, dit is nou hierdie geen wat ons nou hier soek, sê nou maar. Daai gedeelte gaan die swak waterstofbindings nou ooprits met behulp van ensiemwerking. En dan het ons nou twee aparte stringe. Sien julle, daar is een stringetjie en hier is die ander aparte string. Nou, soos ek nou vir jou baie beklemtoon het, word een string gebruik. Daai string word gebruik en 'n gedeelte van die DNS molekuul word gebruik. Nie daai ook nie, of daai nie, net hierdie gedeelte, want dit stel die geen voor wat ons nou wil gebruik om 'n proteïen van of proteïen van te maak, ja. Reg, kom ons kyk gegaan. Nou, omdat hierdie oop basispare van DNS lê, gaan RNS nukleotides wat in die kernplasma voorkom, gaan nou begin om hulle komplementêre basisse te soek. Soos byvoorbeeld, 'n adenien het daarby 'n timien ingepas. Want onthou nou, dis altyd die komplement. As dit hier 'n timien is, moet 'n adenien daar bind. Nou is hier 'n adenien. So die losnukleotiede RNS nukleotiede wat aan adenien moet bind, is nou nie meer timien nie, want RNS het nie timien nie. So dit is 'n irrasiel. Goed, en daar's 'n guanien, so 'n los nukleotied van RNS, sitosien sal bind, weer 'n guanien, 'n los nukleotied wat RNS is, sal hier bind. Timien sal met adenien bind, timien met adenien en adenien moet weer met 'n irasiel bind, want dit is 'n RNS.
So wat vir my belangrik is, is as jy sê dat los nukleotides met hulle ooreenstemmende basispare kom bind, kan jy nie net dit sê nie. Jy moet spesifiseer wat se los nukleotides is. Los RNS nukleotides. En as ek sê los beteken dat hulle kom so deur mekaar in die plasma van die kern voor. So hier binne in die kernplasma kom voor DNS nukleotides en RNS nukleotides. En daarom gaan jy 'n punt kry as jy sê los RNS nukleotides kom bind met hulle ooreenstemmende pare om dus 'n komplementêre string te vorm. Hierdie pinke is 'n komplementêre string van die DNS. En al wat hierdie pinkes nou kom maak het, hierdie RNS string, het eintlik die boodskap kom afneem van daai geen. Want onthou, hierdie DNS is so groot molekuul, hy kan glad nie uit die kern uitgaan nie. So daar moet iets wees wat 'n foto kan neem, 'n afdruk kan maak, 'n kopie kan maak en dit dan uit die kern te neem om uiteindelik na die sitoplasma toe te vat. En dit is die rol van hierdie boodskapper RNS. En dit is wat die woord sê, messenger boodskapper. Ek kom haal die boodskap by die DNS in die kern. Ek beweeg uit RNS en die boodskapper RNS gaan lê dan op die ribosoom. En daar gaan die volgende proses dan plaasvind. Daai is vir my belangrik dat jy sal weet en as jy 'n skets kry en jy sien drie stringe. Die DNS wat oopgemaak het met 'n boodskapper RNS wat besig is om te vorm, dan weet jy, aha, ons is hier besig met transkripsie tydens proteïensintese. So kom ons kyk nou wat gebeur met translasie. Nou hier het ek vir jou ribosoom geteken so lank. En kom ons kyk nou. Daai boodskapper RNS het ek nou geneem en ek het om in die ribosoom geplaas sodat jy nou kan sien dis 'n boodskapper RNS. Nou hierdie boodskapper RNS deel ons in 3. Ons sê dit, daai eerste 3 is 'n kodon. Daai is 'n kodon en daai is 'n kodon. En hierdie verteenwoordig nou met ander woorde 'n gedeelte van die geen. Dis nie net 3 aminosure wat 'n geen vorm of 'n proteïen vorm nie, meer as 50, nê, maar ons het nou net hierso 3. En jy weet ook dat elke 3 van hulle is verantwoordelik vir die kode vir 1 aminosuur. Goed. Nou intussentyd kry ons mos nou in die sitoplasma die oordrag RNS'e of die transfer RNS'e. Daar, kom ons kyk gou-gou 'n bietjie. Daar's 1 2 3 van hulle saam is die los ongepaarde antikodons. En daar is weer 3, dis weer 'n antikodon en daar is weer 3 wat nog 'n antikodon verteenwoordig. En hierdie 3 antikodons pas perfek in daai 3 kodons. Kyk daar. Sitosien se komplement is guanine. Adenien se komplement is uracil. Onthou ons is besig met RNS. Dan is daar nie 'n timien nie. So as daar 'n U is, RNS. En uracil se komplement is adenien. En so kan ons na al hierdie basisse gaan kyk en sal sien hulle komplemente stem ooreen. Nou wat belangrik is, is dat hierdie antikodons bepaal nou eintlik die aminosuur wat hierdie oordrag RNA gaan oppik in die sitoplasma. So GUA staan vir 'n spesifieke aminosuur. En dit is nou byvoorbeeld daai enetjie. Ons sê dis sommer valien. Dan staan daai weer vir 'n volgende aminosuur en jy sal dit nou as hulle vir jou nie 'n klein verkorte kaart gee nie, sal jy 'n aminosuurkaart kry wat ek jou nou net gaan wys dat jy kan sien hoe soek jy daar. Hier is die tweede aminosuur en daai GGU staan nou byvoorbeeld vir glysien. Dan word hierdie valien aminosuur en daai glysien aan mekaar gebind met wat ons noem 'n peptiedbinding. Dan
Soos wat hierdie boodskapper RNS aminosure bring hier na die ribosoom toe, so bind aminosure aan mekaar om naderhand 'n klomp aminosure wat in die presiese korrekte volgorde langs mekaar lê en met mekaar verbind is met peptiedbindings om uiteindelik 'n proteïen te vorm. En wanneer hierdie verbinding plaasgevind het, kan hierdie oordrag RNS losgaan van daai aminosuur en hy kan uitbeweeg en weer aminosure gaan haal. So hierdie word oor en oor gebruik en bring die hele tyd dieselfde aminosuur na die ribosoom en kyk waar kan hy die komplement vorm van die kodons van die boodskapper RNS. Nou as ons na hierdie gaan kyk op die aminosuurkaart, dan sien ons daar die IAA staan vir die stopteken. Dit beteken hier stop die groep aan aminosure wat nou aan mekaar gelas is. En ons sien nou net hier 2, maar intussentyd voor dit is daar nou nog 48. En op die ou einde het ons dan 'n bepaalde proteïen. Goed, so kom ons kyk nou net, as jy hierdie prentjie verstaan, kom ons gaan kyk nou in woorde wat het in daai prentjie gebeur. So jy moet eerstens weet dat die oordrag RNS het 'n enkele antikodon wat uit daai 3 stikstofbasisse bestaan. En daai antikodon kan perfek pas by 'n kodon van die boodskapper RNA. So as ons nou hier kyk na hierdie antikodon GUA. Dit sal nou vir 'n bepaalde aminosuur ook nou staan, nê? Maar as hy nou sy kodon gaan soek in die ribosoom op die DNS, sal die komplement van GC wees, die komplement van uraseel sal adenien wees en die komplement van adenien sal uraseel wees. So die boodskapper RNA gaan dus ribosome toe en soek sy komplement van sy spesifieke antikodon met die ensiem wat daar voorkom. Nou het ek vir jou reeds gesê, daai oordrag RNS dra net een bepaalde aminosuur wat ooreenstem met sy kodon. Dan vind dit nou die regte plek op die boodskapper RNS en hy bring met ander woorde daai aminosuur in sy korrekte volgorde. Dan gaan die verskillende aminosure wat nou in die regte volgorde lê aan mekaar bind deur 'n peptiedbinding en dan vorm dit uiteindelik vir ons 'n proteïen. Maar wat belangrik is, weer 'n keer, dat jy net sal weet dat daar 'n bepaalde volgorde wees om 'n spesifieke proteïen te vorm. Kom ons kyk nou net gou hoe werk 'n aminosuurkaart. Nou baie selde sal jy 'n eksamen so kaart kry. Jy sal dit kry as jy of toe ons die praktiese werkkaarte gedoen het en so aan, maar dis net om vir jou 'n idee te gee hoe werk so 'n aminosuurkaart. So as ek nou 'n oordrag RNS het met sy antikodons van AGU, hoe soek ek nou die aminosuur? En ek sê weer, dis AGU, dan is A my eerste een, dan gaan ek daarna die A toe. Dan G is my tweede basis, dan soek ek waar's G, daar's G, dan kyk ek waar kom A en G bymekaar, hier sy, en nou sien ons daar AGU staan vir serine. Jy hoef nie eers na die derde basis te kyk nie, want as jy die eerste basis gekry het en die tweede basis gekry het, daar waar hulle bymekaar kom, gee dit vir jou die verskillende opsies. Kom ons vat byvoorbeeld nog ene, ons vat 'n GUA. So daar's 'n G, daar's 'n A en nou kan ons kyk waar is GUA. G is die eerste een, U is die tweede een, daar's hy, en A is die derde een, GUA, en dan sê ons dit is valien. Reg, so dis nou maar net dat jy 'n idee kry hoe werk hierdie aminosuurkaart. Kom maar som nou vir jou die proteïensintese op. So ons begin nou met 'n DNS-string in die nukleus, wat dien as 'n template. En daar sien jy nou al daai verskillende
stikstofbasisse, adenien, sitosien, sitosien, adenien, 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 sitosien, sitosien, guanien, adenien, guanien en timien. Nou kom ons kyk nou wat gebeur nou. In die nukleus vind transkripsie plaas en 'n boodskapper RNS word gevorm wat die komplement is van daardie een. Behalwe, ons is nou besig met RNS, so daar sal nie meer 'n timien wees nie. En hier kan jy nou sien, adenien sal bind met uraseel, sitosien met guanien, adenien met uraseel, en dan daai timien met adenien. Want kyk nou, adenien kan nie met 'n timien verbind nie, want daar is nie timiene in RNS nie. So dit vervang die timien en ons het 'n uraseel. Daai drie is die kodons. Nog 'n kodon, nog 'n kodon. Terwyl ons deel die DNS in basispare, drietal, daar sê die ACC-vorme drietal basis, en so kan ons aangaan. Kom ons kyk nou wat gebeur nou met hierdie boodskapper RNS. Hy gaan nou uit die nukleus en hy beweeg na die ribosome waar translasie gaan plaasvind. Nou wanneer hy in die ribosome lê, gaan boodskapper RNS met sy spesifieke aminosuur kom bind aan sy ooreenstemmende basispare om 'n komplement te vorm. So hierdie adenien sal tog aan die uraseel bind, daai sitosien aan die guanien, daai sitosien aan die guanien, en as hy gebind is, het hy daai aminosuur saamgebring. En so kry ons nou die volgende oordrag RNS se kode, daai 3A staan vir die aminosuur lysien, daai een staan vir die aminosuur prolien, daai eenetjie staan vir die aminosuur serien. Al hierdie aminosure word aan mekaar gebind met peptiedbindings sodat ons uiteindelik 'n volledige proteïene met aminosure in die korrekte volgorde. So sê nou maar jy moet nou op die ou einde vir jouself uitwerk, wat is die antikodon wat die proteïen aminosuur liewer gaan dra? Dan is dit die beste om jou basis drietal van DNS neer te skryf. Anderswoorde, daai drietjies gaan jy neerskryf. Dan skryf jy hoe lyk die komplement op die BRNS, daar sê IgG, en dan skryf jy neer hoe lyk die BRNS se komplement op die ORNS, met ander woorde die antikodon. En as jy dan die antikodon het, dan kan jy die aminosuur gaan haal. Want onthou, die antikodon bring aminosure na die ribosome toe. So die antikodon bepaal eintlik die aminosuur. Maar soms gee hulle vir jou tabelletjies met klaar, sê vir jou dit verteenwoordig daai aminosuur, en dan moet jy nou sekere afleidings maak en uitwerk wat daar aangaan, maar ek gaan nou vir jou so 'n paar voorbeelde gee. So ek hoop dat die proteïen sintese proses vir jou as hersiening nou weer goed en maklik is. En hier is ek net ek nou net die hele ding saamgevat, want jy moet in staat wees om die proteïen sintese proses so saam te vat wat die boodskapper RNS in die DNS gevorm word. Dan moet jy kan wys dat hy uitbeweeg daarna die ribosoom, en hier is dit nou 'n vergrote prentjie. Daar's die ribosoom, daar lê die boodskapper RNS, daar kom die oordrag RNS met sy aminosuur, kom bind in die korrekte volgorde volgens die antikodon, en dan bind die aminosure met peptiedbindings aan mekaar. So kom ons kyk gou-gou nou net na 'n leë prentjie, want hulle gee jou baie keer so 'n prent en dan moet jy nou vra daaroor antwoord. Goed. Daar wat jy hier dadelik sien is die kernmembraan. Dan weet jy alles wat hier plaasvind is transkripsie. So dit is 'n DNS, en hier kan jy sien het 'n gedeelte van die DNS oopgemaak om vir ons as stemplaat te dien. Net daai een string DNS dien as stemplaat, en dan vorm daar 'n RNS
spesifiek boodskapper RNS volgens daai kode, volgens daai stikstofbasisse van DNS. Goed, dan het ons nou daar die boodskapper RNS en daar die drie saam word 'n kodon genoem. Dan beweeg dit uit hier na die ribosoom toe, so daar's ons ribosoom daaronder en kom vestig hom daar in die ribosoom met sy verskillende kodons. Hierdie staan dan bekend as die daardie een en daardie een is die oordrag RNS'e en hulle het 'n bepaalde antikodon, daar's byvoorbeeld IgI en daai antikodon sal dan vir 'n bepaalde aminosuur staan wat jy kan gaan kyk van die aminosuur kaart af. En dan op die ou einde is dit verantwoordelik om vir ons 'n proteïen te vorm. So ek wou net vir jou hierdie prent wys dat jy nou alles by mekaar kan bring. Nou oor die DNS profiel wil ek nou nie te veel sê nie, want ons het dit eintlik by bloedgroepe ook gedoen, maar hier kan jy nou maar net sien hoe hulle dit maak. Baie eenvoudig, bloedmonster wat hulle dan die DNS uithaal, ekstraheer, en dan gebruik hulle ensieme en dan breek dit die DNS in korter fragmente op. En daai korter fragmente, kleiner deeltjies, sit hulle dan op 'n plaat wat so met 'n gel laagie boop het en dan gebruik hulle elektrodes en hulle stuur dan daardeur die elektrodes is elektriese impulse en dan word daai DNS fragmente geskei volgens hulle grootte. En dan kleur hulle daai streepies om die bande duideliker te maak en dan kan jy afleiding maak. So, as jy nou wil gaan kyk of jou kind se biologiese pa werklik sy biologiese pa is, dan is dit natuurlik noodsaaklik dat jy die DNA profiel het van die ma, van die kind en van die pa. En dan gaan jy nou eers die ma se profiel vat en die kind se profiel met die ma se vergelyk. En daai DNS streepies moet ooreenstem met sy ma, nie almal nie, 'n groot klomp 50% optrek moet ooreenstem want die kind bevat gene van sy pa en sy ma. So die streepies wat sy ma nie gehad het nie, behoort nou die streepies te wees van sy biologiese pa. En as dit ooreenstem met sy biologiese pa, dan is dit sy pa. En as dit nie ooreenstem nie, is dit nie sy biologiese pa nie. Reg, so sorg maar dat jy hierdie weer ken saam met bloedgroepe en dan is jy reg. So kom ons kyk gou-gou na 'n paar vrae. 'n Baie eenvoudige vraag. As jy 'n ding kry soos hierdie, daar is 'n been, daar is 'n been en hier vorm twee nuwe bene, dan weet jy dit is DNS replisering. So kom ons kyk gou-gou. Drie redes hoekom jy hierdie nukleïensuur as 'n DNS sal identifiseer: die feit dat hy die dubbelstring het, die feit dat daar tamin is en hier sy besig met replisering. Reg, so. Dan in watter selstruktuur sal hierdie nukleïensuur aangetref word? Natuurlik in die nukleus. Identifiseer dele 1 tot 5. Nou kyk mooi, 1 is die swak waterstofbinding. 2 moet die fosfaatbinding wees, want die fosfaatbinding lê tussen die suiker en die volgende suiker. So, 3 sal dan die deoksiribose suiker wees. 4 moet jy nou gaan mooi kyk, want daar's niks daar nie, maar as daai ene guanien was, beteken dit hierdie een is 'n sitosien, dan moet daai een ook 'n guanien wees. En 5, as dit 'n sitosien is, dan beteken dit daai was ook 'n guanien gewees. En dan by nommer 6 is dit 'n timien, want as dit 'n timien was, moes daai oorspronklike een 'n adenien gewees het en sy komplement is dan weer 'n timien. Goed, en dan natuurlik die funksies het ons al gedoen, die erflikheidseienskappe en proteïensintese. Wat word die monomere van 'n DNS molekuul genoem? Dit sal 'n nukleotied wees en dan die nommers en name moet jy gee. So jy sal definitief 'n fosfaat, nommer 2 'n fosfaatbinding moet gee. Jy sal moet gee nommer 3 die suiker,
deoxyribose suiker, en dan kan jy enige van hierdie, jy kan sê nummer 4 wat een guanine is, enige van hierdie kan jy dan noem as een voorbeeld. Hier het ons een proteïensynthese diagram, wat ons eindelijk al gedoen het, so ek gaan nou nie vreselik baie aan hom tyd spandeer nie. Molekuul X weet jy nou al is DNS, organel Y, dis een ribosoom, daar is hy. Identifiseer die stikstofbasis genoem nummer 1 en 3. Nou nummer 1 moet daar by die kodon van sitosien inpas, so nummer 1 sal wees guanine. Nummer 2 is ook guanine, dis hoekom hulle om nie vra nie, en nummer 3 daar is een adenine, so hierdie sal een uracil wees. En dan beskryf die rol van DNS gedurende transcriptie. Hy tel net 3 punte. Beskryf die rol van DNS. So, hulle wil nie die transcriptieproces weet nie, hulle wil net weet wat speel DNS. Wat rol speel DNS? En dit is die rol van 1 gedeelte van daardie stringe, dien as 'n template, sodat 'n boodskapper RNS gekopieer kan word. Goed, Matrix, ek hoop julle is nou weer so bietjie opgevas en helder en by met die DNS om net so bietjie weer te hersien, en dan begin ons môre weer met hersiening oor voortplanting. Tot ziens, lekker dag vir julle.